Nou is ons uiteindelijk op die lang pad. Mense het mos hierdie snaakse idee dat jy Europa sommer so in 'n paar uur kan deurkruis. Dis nie waar nie. Dis nog 'n goeie 10 ure se ry voordat ons in München sal aankom, waar ek vir Amanda aan een van my gunsteling mense wil voorstel. Marita Knobel, 'n operaster, mezzo-sopraan, maar meer as enigiets anders, is sy die moeder van al Suid-Afrika se jong nuwe musiektalente hier in Europa. En elke nou en dan is hier 'n Ons gaan München, Salzburg, ons gaan uit naar Julie Andrews' wereld. O ja, natuurlijk. The hills are alive. The hills are alive with the sound of mucus. Van een boerenzin. Hij woont op een plaatsje alleen. Hij is kind van die veld. Hij is zo vrolijk en blij. En hij jorrel als hij lekker krijgt. Jorrelie, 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 jorrelie. Ik doe nog zo'n backing vocals op. Jorrelie, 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 jorrelie. Met Amanda's stem Jees gesing, daag ons uiteindelijk in München op. Maar jy is moeg, my skat, jy is moeg, ons het lang gery. As ons nou deur hierdie tunnel kom, hoop ek in elk geval gaan ons by een paar mooie plekke uitkom in München. En wat vir my verstom van München is, hierdie stad was in die Tweede Wereldoorlog platgestroop geweest. In die laaste fase van die Tweede Wereldoorlog was daar amper soort van een blitsaanval geweest. Die geallieerdes het massaal Europese, of nie Europese stad nie, Duitse stede verwoes, waarvan die grootste voorbeeld natuurlijk Leipzig is, in Dresden is, in Berlijn is, en natuurlijk München, want München was, ja, is nou een vreselijke ding om te sê, maar München was die hart geweest van die nationaal socialisme. Van die Nazis. Het is moeilijk om te glo dat hierdie prachtige stad maar 50 jaar gelede in puin gelê het. Vandag sien jy geen spore meer van die verwoesting nie. München is nou die ekonomiese slagaar van Beieren en sekerlik een van die rijkste stede in Europa. Die heropbou van hierdie stad en hierdie land wys jou wat gedoen kan word. Maar München is nie net ryk aan weelde nie, die stad is ook ryk aan kultuur, veral opera. Maar nou, eers na Marita. Sy is die mama van alle Suid-Afrikaners in Europa, sy is die moeder. As ek 12 in die nag een pijn in my hart het, of een pijn in my kop het, of wat ook al, dan kan ek een telefoon optel en Marita sal regtig in haar kar spring en 1000 mijl ver jaag om by jou uit te kom. Sy is dit gewoon een van die mense. En sy was een fenomenale sangeres gewees en is nog steeds ontzettend betrokke met die muziek en met die muziekwereld. Wat, speel sy nou kleine rolle? Of? Sy speel karakterrolle en sy is ook self, jy weet, sy is op een ouderdom, soos wat operasangers seker, man, ek weet baie man van opera af, maar sy is operasangers maar seker. Ja, ek ook, so jy moet my asseblief genoeg. Oe, ek weet nie vir jou, wel, sy gaan ons indig. Ja. Nee, sy het een punt in haar loopbaan bereik waar sy nou al die jare en jare en jare van kennis nou gewoon terugploeg en fysiek terugploeg aan jong Suid-Afrikaanse kunstenaars, want elke Suid-Afrikaanse opera sanger wat hier aankom, of dit nou ou kleintjie is of nou reeds een groot uit Suid-Afrika is, hardloop na Knobel. Daar is hulle! Hallo! Julle! Waar was julle? Ons mag gaan so lang. Ons mag die deur oop, moet gou die deur oopmaak vir julle. So, ek moet gou die deur oopmaak, hulle weet nie hoe om in te kom nie. Waar, dit had het bietjie laat, nou? Wonder wat gebeur het. So, ek maak gauw die deur op vir julle. Ach, mens. Wat se? Ja, ek het hom lang was. Hallo! Amanda, lekker om jou te sien uiteindelijk. Ja, hallo, hallo, welkom. Kom in. Hulle is sulke gulhartige vrouwe en is makkelijk om meegesleer te word deur hulle. Twee mense wat werkelijk een groot liefde en waardering vir die kunste het.
Marita het lang al reeds haar merk gemaakt op die groot verhoeven van Europa. Vandaag doen zij en Brigitte min of meer al eie ding, en die ding is concerten. Als Marita niet op die groot verhoog staan nie, kan jy seker weer sing sy en Brigitte dikwels sommer net vir die lekkerte ergens by een of ander konsert. Ek hoop jy gee om, maar ek het hier jou plakboeke in die hande gekry. Waar het jy die ou ding gekry? Daar nie studeerkamer. Ek het hom so lank laas gesien. Ek kon nie help om foto's. Kan mens dit nog lees? Ek doen dit altyd. Ja, natuurlijk kan een mens dit nog lees. En wat vir my so amazing is, is daar soveel van die koerante wat nie meer bestaan in Suid-Afrika nie. Ek sien nie waar jy geonderstreep het. Die opskrif sê, Pretorianers sing weer in stad, en jy sê, jy was toe in Keulen. Ja. Ek is besonder gelukkig in Keulen, as sangeres en ook as mens. Ek het daar baie vriende gemaakt, maar dink natuurlijk dikwels met heimwee aan Pretoria. Verlang jy nog na Suid-Afrika? Sien jy jouself as 'n Suid-Afrikaner? Die antwoord dan, op die eerste vraag is, ek verlang nog baie na Suid-Afrika, maar op die antwoord op die tweede vraag, dat is baie moeilik, jy weet Amanda, as mens 30 jaar in Europa woon, dis langer as wat ek ooit in Suid-Afrika gewoon het, dan moet jy op een of ander stadium een besluit neem. Want anders is jy altyd in twee geskeer. Jy moet besluit, kyk, nou gaan ek daar bly, of op een of ander stadium wil ek teruggaan. Maar as jy besluit het om te bly, daar waar jy nou is, wat ek gedoen het, ek is gelukkig hier in München en ek wil hier woon, dan moet jy besluit neem. Ja. Dan moet jy sê, kyk, ek verlang na my land, maar dit is nie meer my land nie. Ek weet, dit is baie treurig en baie mense sal geskok wees daaroor. Maar as jy 30 jaar in 'n ander land, in 'n ander kultuur... Nee, jy het wortel geskiet. Ja, Ek het heel te wel begrip doen, anders sal ek in twee geskeer wees, my hele leven. Hier is een baie mooi foto van jou en Brigitte. Ach, van Brigitte. Waar is sy? Ja? Brigitte, het jy al koffie gemaakt? Ja, koffie. Ons tonge hang uit, asseblief. Hier is julle nou in full flight. Ja. Nee, ek sê jou nou vertel. Ek is aan die einde van my sangloopbaan. My groot opera sangloopbaan. Ja. Ek het nou 30 jaar hier in Europa gesing en voordat het ek in Suid-Afrika. Dankie, hallo, Brigitte. Hallo. Dankie. Kom, sit jy by ons? Ja, sit jy. Ja. Okay. Ek het my sangloopbaan een soort van, ek is bezig om tot ziens te sê aan die sangloopbaan. En Brigitte en ek het nuwe projekte begin. So, drink jy nie koffie? Nee, ek is nie lief. En jy het vrede daarmee? Dat jy... want ons het sulke opwindende goed wat ons nou doen. Ek kan jou nie sê hoe opwindend het is nie. Brigitte en ek het begin onderrig. Brigitte is eintlik 'n bibliothekaresse, maar sy het ook sang studeer. Dankie. En regie en sulke goed. En ons doen saam kursusse vir jong sangers. En baie Suid-Afrikaners kom ook so toe. Ja. Om vir hulle te... Ons noem dit carrièreberading, met ander woorde om hulle voor te berei. Dis jong sangers wat kom van die operaskole, maar wat nog nie so helemaal oor die beroep weet nie. Want jy kom van 'n operaskole en weet jy eintlik nog nie wat die beroep is. Julle leer hulle die fyn kunsies. Ja. Marita en Brigitte is twee no-nonsense girls. Terwyl hulle besig is met ander dinge, hou ek my braaf en vaar die stad in so op my eentjie. Laat ek nou maar eerlik wees. By jou eerste besoek aan hierdie reuse stad, word jy so oorweldig deur sy kleure en geure dat jy later nie eintlik meer weet wat jy sien nie. München is 'n besondere, elegante stad en sy inwoners het met groot sorg die stad tot sy ou glorie herstel. Dit was vir my verrassend om te leer dat vele van hierdie ou geboue eintlik nie werklik oud is nie. Soos baie stede in Europa is München ook 'n mensvriendelike stad. En as die son hier skyn, wemel die mense in die strate. München sonder sy straatmusikante is ook nie München nie. Meeste van die musikante wat jy op 'n straathoek teekom, kom uit Oos-Europa. In die Hofgarten, dis nou die koninklike tuin, loop ek verhinderd raak. 'N musikant uit Rusland. Hy is nie net sommer nog 'n straatmusikant nie, in sy eie land was hy 'n musiekdosent, en nou maak hy sy geldjies op hierdie manier. Marita en ek het afgespreek om mekaar buiten die stadse operahuis te ontmoet.
Daar bestaan min opnames van Marita in een van haar baie opera rolle en sy wys vir ons 'n greepie uit een van haar gunsteling operettes. Ons in die allerheiligste van die heiligste soos wat ons dit ken. Ja. Dit is nou die verhoog van die Beierse Staatsopera. En waar ons hier staan, kyk ons nou na agter toe. Dis die agterkant van die verhoog. En as ek nou omdraai, dan kyk ek na die gordyn toe. Oh. En hierdie gordyn is nou ongelukkig omdat dit nou vakansie is, is toe, soort van saam getrek, gewoonlik hang hy natuurlik vry. Hierdie gordyn moet vry wees. Maar hulle is besig om te werk. Is besig om daar te werk, ongelukkig. Wat jy nou ongelukkig nie kan sien nie, want omdat hier nou gewerk word, is nou vakansietyd, is aan die ander kant is daar soek 'n groot laurierkranse wat hier op die hele gordyn is, want hier is natuurlik nou die agterkant van die gordyn. Ja. En dit is as met die hand gewerk. Hierdie, elke steek, is met die hand gedoen. Dit is 6 maande geduur met baie vrouens het daaraan gewerk. Ja. En soos ek sê, dit het 400.000 mark gekos om die nuwe gordyn te maak. 400.000 mark nou, maal 4. Ja, maal 4 om rand te kry. Is 800.000 rand. Nee, dit is maar 2 dink. 12.000. Ek was nog nooit goed met somme nie. 4 maal 4 is 16. 16. Ach nee, nou kan ik het ook niet uitleggen. Nee, ons kan het ook niet uitleggen. Anyway, maar je moet je voorstellen hoe zwaar hierdie gordijn is en hoe kolossaal dit is. Ja. Mes kan eindelijk glad nie idee vorm van hoe zwaar dit is nie. Hier word hy bijvoorbeeld achtertoe getrek wanneer ons... Wanneer jylle buig. Hier is natuurlijk 2 helftes en wanneer ons buig gaan ons daar deur, eindelijk hier deur. O, fantastisch. En hier word hy getrek, dan gaan ons deur hierdie, daar gaan ek deur as ek voorbij, jy weet. En dan moet 4 mense moet trek aan hierdie goed. Want dit is so swaar. Dit is verskriklik swaar, ek kan dit voel. Wat is jou geliefkoste rol op hierdie verhoog gewees? Jy weet, dit is 'n standaard vraag. En die standaard antwoord, is, al die rolle wat ek op hierdie verhoog gesing het, was my gunsteling rolle. Maar die regte antwoord is eintlik dat die rol wat ek die meeste geniet het, was die Herodias in Salome van die Verstraat. En vooral met Subin Mehta wat gedirigeer het, that was a fantastic experience, ek sê vir jou. Maar eintlik is al die rolle wat mense hier doen wonderlik. Die laaste aand van 'n opvoering, voel jy nie hartseer nie? Ja, die laaste keer wat ek 'n rol sing, nie elke aand nie, maar as ek weet, dis die laaste keer, dis wat ek bedoel. Dus jy weet, want die kunst wat ons doen, is voorbij. As jy dit een keer gedoen het, is het forever voorbij. Dis nie soos een skilderij wat jy gedoen het nie, wat nog daar is. Ja. As hy laat nooit uit jou mond uitgaan, is het voorbij. Pas hy. En hy kom nooit weer terug. Maar wat nie voorbij is nie, is haar passie vir die opera. Een groot gedeelte van haar werk is gebaseer op haar skatkis van ervaringe, iets wat sy graag met 'n groot dosis joie de vivre aan Morisse sterre oordra. Sy wil my ook graag een van haar gunsteling kastele wys. Môre kuier ons by die Schloss Nymphenburg. Jippie! Is dit iets wat jy gereeld doen, kastele besoek? Vandag nie meer nie, maar toe ek eers gekom het, natuurlik baie. Ja. En wat vir 'n operasangeres baie belangrik is, is ook om die skilderye te sien en die kostume wat hulle gedra het. Hoe het hulle gestaan? Hoe het hulle anders gestaan?
hulle het bijvoorbeeld anders verbuig. Hoe die handbewegings en ja, so. En alles was baie gracieus. Ja. En ook die korsette wat hulle moes dra, het heeltemal 'n ander lichaamshouding veroorsaak. Ja. Sy wys vir my die kasteel se beroemde galery van skoonhede. Jy het my vertel van Lola Montes. Ja. Nou, Lola Waar Montes, is sy? Ja, ek wys vir haar. Sy is in die hoek hier. Sy is een van die beroemdste van die skoonhede. Omdat Ludwig die eerste met haar een verhouding gehad het en hy moes te ongelukkig afdank, want dit was een groot skandaal. Dit was die... Hy het verlief geraak op Lola Montes. Sy was die Christine Keeler van haar tijd. Ja, precies, ja. En interessant, sy was een Ierse vrou. Sy is in Ierland geboren. En sy het later so gemaakt asof sy Spaans is. Sy het Spaans gepraat en sy het gesê, haar naam is Lola Montes. Montes. Niemand weet wat haar rechte naam was. En Ludwig die eerste totaal verlief op haar geraak. Ek kan heel te sy was net bereid om die troon op te gee vir haar. Jy weet. Ja. Maar hy was in elk geval verlief vir al die mooie meisies. Dit lyk so. Was hy een womanizer? Ek dink so, ja. Ek dink hy het nie met allemaal geslaap of so nie, maar Lola Montes was toe sy ondergang ongelukkig. Maar is hulle nie allemaal prachtig? Lola, Lola, naughty Lola. Oh, hulle is beeldskoon. Hulle is beeldskoon. Dit is regtig, dit is vir my so 'n mooi versameling hier. En wat ek waardeer is dat hier aan vroue eer betoon word. Hier word die skoonheid van die vrou. Dit is vir my mooi. Om ver van die huis te leef is nie altyd maklik nie. In Duitsland het Marita geleer hoe om haar krag uit stil wees te put. Meditasie is deel van haar daaglikse routine. Haar Boeddha-versameling spreek boekdele hiervan en Lucas Malan het 'n gediggie oor een van haar Boeddha-beeldjies geskryf. Ou poetjie rol, hang bors en boep, maak hande sywaarts oop, kyk guitig op en lag na bo. Bespot of tart hy ander swaargewigte, Christus, Mohammed en Ki. Of dans hy die triomf van 'n ligter dartelgod. Papillon d'amour, vervlieten, nes een bloemgeur, ontwijken, zoals toujours. Jouw hartstop is rubijn, een vuur. Soos kool onder as. Dit is so lekker om by twee dinamiese vroue te kuier. Brigitte en Marita. Dit klink soos 'n musical. Okay, Kilian, begin laat ons. Geen verskoning, kom. Biddly diddly dee. Biddly diddly dee. Biddly diddly dee. Two ladies, biddly diddly dee. Two ladies, biddly diddly dee. And I'm the only man. Yeah, yeah. Biddly diddly dee. I like biddly diddly dee. Like
Wel, vandag gaan ons Free Ladies stap, want vanavond gaan ons braaivleis hou en eerst moet ons inkoopies doen by die Victualine Mark. Hey, oh. So goede chance. Brigitte is ook daar. Hallo. En dat is Amanda. Oh. Ja, Amanda meegebracht naar Noord-Afrika. Het is tijd voor Brigitte, een volbloed Duitser, om zo een beetje met haar lekker Bolandse Afrikaans te breken. Hier in Victualienmarkt is ons beroemde groentemarkt in het midden van München. En ons gaan gereeld dan, op het zaterdag bijvoorbeeld, ja. En koop ons groenten en ons vruchten en alles, en kaas en melk en boter, ja. En al die goed voor die naweek. Ja. En hulle noem hier die maag, van München. Die maag van die maag van München. Want al die lekker kos is. Oh, al die lekker kos is, ja. Is die mark elke dag oop? Elke dag. Ja, nie op 'n Sondag nie, maar anders elke dag. Ja, behalwe Sondag. En ook in die winter. En hierdie is julle gunsteling staan. Dit is ons julle is vriende met nog. Ons is vriende. Want jy soveel om van te kies en so baie van 'n verskeidenheid, nie? Ja, ongelooflik. Die Victualine Mark is meer as net die maag van München. Dis 'n lekker by mekaar komplek vir oud en jong en een van Marita en Brigitte se gunsteling kuierplekke. Dis verbasend om te sien hoe dat byna alle Duitsers, en dit sluit jong mense in, nog van hul eie kultuur geniet. 'N Blaasorkes, 'n ou in 'n beier se leerbroek of die tipiese veertjie in die hoed is allermins uit die oude doos. Dis deel van die land se hedendaagse kultuur en almal neem deel. Dalk 'n les vir ons mense wat ons eie kultuur goed so maklik as minderwaardig of oudtyds beskryf. Terug by die huis word daar vanaand se braaivleis reggemaak. En nee, nonsens, vertel Brigitte my, braaivleis is glad nie net 'n Suid-Afrikaanse tradisie nie. As die weer dit toelaat, braai die Duitsers ook graag 'n lekker stukkie vleis. En anders kan sy hande nie tuis hou nie. Om by Marita te kuier is om by jou eie familie in te loop. Jy kan byna nie glo dat sy al vir 30 jaar lank in Duitsland woon nie. Vir ons is sy nog een van ons. Van haar pelle kan selfs vandag lekker Afrikaans praat. Watter uitdrukkings ken jy in Afrikaans? O, ek ken mooi en lelike uitdrukkings. Ja, byvoorbeeld? Bliksemskottelgoed. Dit is 'n baie goeie. My pa het altyd blikskottel gesê. Blikskottel, ja. Maar ek het dit nie reg gekry. Ja. Toe sê ek vir Constance, as ek wil vloek. Ja. Bliksemskottelgoed. My tyd in München glip bliksemskottelgoed vinnig verby. Ons kuiertjie by Marita het my baie geleer. Sy het vir jare lank op die wêreld se voorste verhoog gesing en het goeie rede om opsters te wees. En tog het sy as mens klein gebly. 'N Gewone mens gebly. In my eie wêreld kan ek seker maar net droom van die groot hoogtes wat sy al bereik het. En ek wonder hoe dit moet wees om in een van Europa se mooi teaters te sing. Maar drome word partykeer waar. Al is dit net partykeer. There's a place for us. Somewhere a place for us, peace and quiet and open air wait for us somewhere, and there's a time for us somewhere. A time for us, a time together with time to spare, a time to learn, a time to care. Somewhere, somewhere, there.
a time and place for us. Hold my hand and I'll take you there. Just hold my hand and we're halfway there.